Christo Strydom, eienaar van CSN, en Jacques Pretorius, 'n CSN kliënt. Baie lekker om julle hier te hê vanoggend. Môre, Leon, môre. Christo, kom ek begin by jou. Vertel ons 'n bietjie van Jacques wat jy saamgebring het vanoggend. Ja, eintlik maar baie short and sweet. Jacques het in fietsse gelei al die jare, 10 jaar plus, en hy het 6 jaar terug het hy diabetes 2 op medikasie geword. En in 2 maande het ons vir hom 20 kilos afgehaal. Sy medikasie is weg. Diabetes is in remissie. Wonderlik. Hier is 'n ware voorbeeld. Wonderlik. Jacques, so wat het jou laat besluit om die CSN program te volg? Ja, so ongelooflik. Ek wil net sê baie dankie aan Jesus Christus wat my die krag gegee het. So ek was oorgewig geweest. Ek was 104 kg geweest. En ek het in 2 maande se tyd het ek 20 kg verloor. En ek is totaal en al ek is gesond. Ek voel baie baie goed. Jy lyk goed, ja. Dit kan ek vir jou sommer nou sê. Dankie. Nou hier's nou 'n klomp gewigsverlies. Ek bedoel 20, dis 20% omtrent Dis reg, ja. van jou massa wat jy verloor het. Wat is die impak wat CSN op jou gesondheid gehad het oor die algemeen? Ja, so wat gebeur is, weet jy, ek het totaal en al is ek positief van die lewe nou oor myself. Ek voel so goed. Ek het meer energie. Ek sien uit vir die lewe. Ek voel elke dag dat ek ander mense wil inspireer. Want omrede Jesus het vir my die pad, het my die rigting gewys. En hy het my gewys dat ek moet betrokke raak met CSN. En daardeur het my lewe verander. En jy noem ook dat Nico Grobbelaar, wat jou CSN agent was, 'n groot rol in hierdie reis gespeel het. Vertel ons net 'n bietjie daarvan. Ja, so ek en Nico het ek het hom geskakel en jy weet, ek en hy is groot vriende nou. En elke dag inspireer hy my en hy sal vir my sê hy is baie trots op my. Wat ek bereik het. So dit beteken baie vir my as iemand dit vir 'n mens sê. En hy inspireer my en is elke dag daar vir ons as ons 'n probleem het, as ons nie weet wat om te doen nie. Wonderlik. Christo, hoeveel gewig kan mense tipies verwag om te verloor met hierdie 10-dag detox van julle? Kyk, hier is 'n tipiese voorbeeld nou. Jy weet, in 2 maande het hy nou so omtrent 22% verloor. En maar gewoonlik sommer in die eerste 10 dae kan jy tussen 5 en 10% van jou liggaamsmassa verloor. En die meeste mense gooi hulle insulienspuite binne 10, 20 dae. Dan sien jy groot veranderings. Ja. Christo, dis altyd lekker om julle hier te hê. Jacques, baie dankie dat jy jou storie kom deel het met ons vanoggend. Dankie. En ja, Waardeer dit. ons sien jou sekerlik binnekort weer, Christo. Dis baie altyd Ja, lekker. is lekker om hier te wees. Dis Christo Strydom, stigter en eienaar van CSN, en 'n suksesverhaal van CSN, Jacques Pretorius.